Goeiemôre broers en susters. Ek wil net seker maak of die ondernemer gereed is en die slipdraers gereed is. Dus ja, ek dink jy moet help met die deur daar so asseblief. Toe maar, hulle het reg gekom. Okay. Liewe vriende, familie, ek vra dat ons sal staan, soos wat die slipdraers by ons aansluit. Baie dankie, ek kan maar gaan sit. Liewe vriende, familie, almal wat vanoggend hierso saam is om 'n laaste eerbetoon te betuig, oom Dani, almal van ons wat op 'n manier aan Marie verbind was. Dit is vir ons in Kranskloof gemeente ook 'n moeilike pad om saam met u te stap, en ek wil graag namens ons kerkraad, namens ons gemeente, namens myself en my kollega, u ons innige meegevoel betuig, wees verseker dat ons is saam met u in hierdie tyd. U is nie alleen nie, indien u ondersteuning nodig het, indien u hulp nodig het. Partykeer wil 'n mens net gesels, is u baie welkom om by ons te kom aanklop. Vanoggend is ons voortsetting, ons volëinding in die naam van die Here Jesus Christus. Daarom begin ek dit met 'n kort oordenking en 'n fokus, 'n wotum, soos wat ons dit noem, om ons gedagtes vir 'n oomblik stil te maak en op hom te fokus. Ek gaan vir u geleentheid gee vir so 'n halwe minuut se stilte, en dan open ek vir ons met ons wotum.
Johannes 11 staan die volgende opgeteken. Ek is die opstanding en ek is ook die lewe. Wie in my glo sal lewe, al sterwe hy ook. En elkeen wat lewe en in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterwe nie. Liewe vriende en familie, met hierdie woorde en hierdie gedagte en hierdie lewende hoop wat binne in elkeen van ons is, kom groet ek u vanmiddag in opdrag van die Here. Weet, hy is hier teenwoordig. Ons kan hom nie altyd sien met ons oë nie, of aan hom raak nie, maar hy is meer werklik as wat ons self is. Daarom groet ek u in die naam van God die Vader, en van die Seun, Jesus Christus, en van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan 'n lied saam sing. U kan maar net so bly sit terwyl ons dit sing. Ek net seker maak, ek dink dit is op die blaadjie. Dit sal op die bord verskyn. Die lied wat ons gaan sing is daardie bekende lied, Nader my God by u. U kan net so bly sit, dan sing ons dit saam. Nader my God by u, nog naderby. U is om Christus wil, Vader vir my. U liefde bly my by, nader my God by u, nader my God by u, nog naderby. U ken my angs en vrees, u staan my by. U lei my deur die Gees, maak my weer vry. U word verseker my, nader my God by u, nader my God by u, nog naderby. Waar hartseer, pyn en leed my weer loslaat, sal u my nooit vergeet, my nooit verlaat. Deur lyding bring u my, nader my God by u, nader my God by u, nog naderby. Wat 'n pragtige aanbiddingslied. Ons gaan vanoggend saam lees uit Psalm 23, daardie baie bekende psalm. Voordat ons dit saam lees, kom ons bid ook saam. Ewige God en hemelse Vader, U wie elkeen van ons liefhet met 'n ewige, oneindige liefde. Daardie liefde wat niks of niemand
kan skei of kan wegneem van ons af nie. Dit is U wat in staat is om die donker skaduwees van hierdie lewe, om die dood te kan verander na die oggendson, na die vroeë môre. Dit is ons gebed, dat U met ons sal wees, Here. Help ons om vanoggend op U te bly wag. O Heilige Gees, kom troos ons in hierdie uur. Kom troos ons en versterk ons geloof vanoggend deur U woord en deur U Gees. Amen. Ek lees vir ons daardie bekende Psalm voor. Dit is seker een van die bekendste tekste in die Bybel, naas 'n paar ander, soos Korintiërs 13 teks wat gaan oor die liefde. Ek dink ek wil dit vanoggend vir ons dalk 2 keer lees. Ek voel gelei om dit vir u te lees, soos wat dit opgeteken is hierso. En dan net 'n verwerking daarvan te doen daarna. Psalm 23. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde, hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie, tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie. Want U is by my, in U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit, terwyl my teenstanders moet toe kyk. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. Ek dink 'n mens sal die teks ook so kon lees. Die Here is mos my herder, is hy nie? Hy is my herder. Hoekom moet ek dan nou bang wees? Waarom moet ek dan nou skrik vir 'n klomp goed wat rondom my gebeur? Kort ek regtig iets? Nee, ek het alles. Ek het alles wat ek nodig het, want hy lei my altyd weer na groen waters, na groen weivelde, na waters waar daar vrede is. Vrede wat ek so nodig het. Ek dwaal soms af. En dan kom soek hy my. Hy kom haal my. En hy vat my terug na die regte pad toe. En daarvoor sal ek sy naam eer, omdat hy my nie vergeet nie. Selfs al gaan dit nie goed met my nie, selfs as goed donker rondom my is, weet ek hoef nie bang te wees nie. Want hy is by my. Ek weet dit. En ek weet by hom as ek veilig. Miskien het ek vandag nog nie alles nie, maar ek weet, daar sal 'n dag kom, dat ek in sy volle teenwoordigheid sal wees. Dat ek by sy feesmaal sal sit, dat ek by sy tafel sal sit en saam met hom kan lag, saam met hom kan gesels, in die volheid van die lewe vier, weg van alles wat my so bedreig in hierdie lewe. Weg van pyn, weg van lyding. En ek weet, daar sal ek veilig wees, tot in ewigheid. Wat 'n pragtige gedagte, as ons
vanoggend by mekaar is om vereers, as mens mooi daaroor gaan dink, oom Dani, net totsiens te sê vir Tannie Marie. Dan dink ons oor hierdie psalm en iets daarvan moet vanoggend resoneer in ons, die sekerheid in ons hart. En die Gees in ons getuig daarmee saam, dat dit so is. Baie keer as ons Psalm 23 lees, dan kry 'n mens nogal die indruk dat, wel, iemand wat so 'n psalm skryf, en sulke goeders op papier neerskryf, met so 'n persoon moet dit tog mos nou goed gaan. Dit gaan mos nou nie sleg met jou, en dan skryf jy iets so moois nie. Die ironie van die saak is, Dawid het juis hierdie teksgedeelte geskryf, toe dit nie so goed gegaan het met hom nie. Dit het eintlik baie, baie sleg gegaan met hom op daardie stadium. Hy het 'n klomp goed in sy lewe verloor. En sy lewe was bedreigd gewees. Hy het sy kinders verloor, albei sy seuns het hy verloor, hulle het gesterf. Ook sy kind saam met Bathsheba het gesterf. Hy het op 'n stadium sy koninkryk verloor. Nou, by dit alles, en ek dink die belangrikste ding wat Dawid op 'n stadium verloor het, is in 'n sekere sin sy hoop, en sy vrede. En dis die goed wat hy gesoek het, wat hy weer probeer terugkry het, en hy het baie lank daaroor nagedink, en toe hy klaar daaroor gedink het hy hierdie ongelooflike mooi psalm geskryf, 'n psalm wat tot vandag toe nog vir ons resoneer. Die Here is my herder, en dit is seker die treffendste van hierdie hele psalm, is hierdie inleidingswoorde. Die Here is my herder, en niemand anderste nie. In hierdie lewe kan 'n mens staat maak op baie goed, en jy kan staat maak op baie dinge, en mens maak ook staat op mense. Maar ernstig kan mense jou ook net so ver vat in hierdie lewe. Maak nie saak wat jou verbintenis met hulle is nie. Die enigste wat by jou bly van die dag dat jy gebore is, in hierdie wêreld ingekom het, is die Here. Hy was daar gewees met jou geboorte, hy het jou bedink, hy het oor jou gedroom, en so stap hy jou lewenspad saam met jou tot die dag dat jy hier uitgaan. En soos wat jy gebore word in hierdie lewe, met niks, so gaan jy uit hierdie lewe uit, met niks. 'n baie wyse vrou het eendag vir my gesê, toe ons in 'n gesprek was, Dominee Jan, 'n mens se doodskleed het nie sakke nie. Daar is niks wat jy daar indruk, om saam met jou te vat nie. Tog sloof ons onsself af, vir soveel dinge, in hierdie lewe, en jaag ons so baie dinge, na. Die Here is my herder, hy is die enigste een, wat van begin, tot einde, tot met die volëinding, vir ewig, by my is. Dit is 'n baie persoonlike ding, om te sê, as jy sê, die Here is my herder. Mens sal sê, dit is 'n besitlike voornaamwoord, daardie my, dit behoort aan my. Ek onthou toe ek klein was, my ma vertel het vir my, ek kan dit nie onthou nie, het ek altyd vir haar gesê, dis my mamma, is niemand anders, dit is myne,
En dit is hoe Dawid voel oor die Here. Is vir hom 'n baie persoonlike verhouding met God. Dit is nie iemand anderste se herder nie. Of ja, hy is 'n herder. Of ernstig nie. Nee, hy is vir my. En hy is baie, baie spesifiek vir u. My herder. Die Here is my herder. En omdat dit so is, daarom kom ek niks kort nie. Skape is hulle hele lewe lank afhanklik van 'n herder, vir alles wat hulle nodig het. Kos, 'n skuiling teen die wind en die weer, beskerming teen wilde diere, en omdat Dawid en ons as gelowiges op die Here staat maak, en van hom afhanklik is, het ons ondanks alle teëspoed en hartseer, alles wat ons nodig het. Daarom sê hy, ek kom niks kort nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, en waters waar daar rus is, lei hy my heen. Net die Here weet, en net hy alleen weet, waar die groen weivelde is. 'n ander spreekwoord wat ons somtyds vir mekaar sê, is dat die gras lyk altyd groener aan die oorkant van die draad. En dit is so. Alle mense se lewens lyk altyd soveel beter, soveel lekkerder. En dan dink ons, nee, maar dit is hoe ons daar moet uitkom. En partykeer dink ons, nee, ons weet self waar hierdie groen weivelde is. Ernstig op 'n eiland, waar niemand jou kan pla nie, met jou eie huisie, jou eie boot, waar jy net iets kan doen waar jy wil, niemand jou steur nie, waar jy nie na 'n klomp reëls hoef te luister nie. Dis baie keer ons groen weiveld wat ons in ons kop het. En dan mik ons daarvoor en ons gaan daarvoor. Liewe vriend, net God weet waar daardie groen weiveld is. Somtyds kan ons eie harte ons mislei in hierdie lewe. Maar as ons hart op hom plaas en ons fokus op hom plaas, dan bring hy ons daaruit. Na 'n plek toe van vrede en van rus. Die goeie herder sal ons soontoe lei. Soos wat 'n skaap agter 'n herder aanloop, sonder dat hy altyd alles verstaan wat die herder doen, of wat rondom hom gebeur, of 'n begrip het vir wat is besig om te gebeur, waarom mense sterf, waarom daar hartseer en pyn is in hierdie lewe, sonder dat ons altyd dit kan verstaan, loop ons agter die herder aan, net soos wat 'n skaap agter sy herder aanloop. Veral wanneer ons hartseer is. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie. Die 1953 vertaling van hierdie teks, ek het die 83 gelees. Dit sê nie, gaan ek deur donker dieptes nie, dit sê, al gaan ek deur die dal van die doodskaduwee. Vir die wat oud genoeg is, sal weet, dit is wat die 53 vertaling, hoe hy dit interpreteer. Al gaan ek deur die dal van die doodskaduwee. En al weet ons dat Marie deur daardie dal van donker skaduwees geloop het. En ons weet dit ook eendag ons tyd sal wees, wanneer dit ook al mag wees, om deur daardie dal te stap, deur daardie diep donkerste. Hoef ons nie daarvoor bang te wees nie, want hy sal by ons wees. Ek kan nou nie onthou wie dit vir my gesê nie, of het jy was, of dalk was dit Andrei gewees, toe ons die eerste keer hier ontmoet het in die Voortportaal, daardie oggend, het een van julle vir my gesê, ons almal wil hemel toe gaan,
Maar niemand van ons wil doodgaan nie. Daar was dit jy gewees wat het gesê het. En dit is so. Ons almal moet deur hierdie dal gaan. Ons weet, ons wil hemel toe gaan, ons wil uitkom by hierdie feesmaal, maar niemand van ons wil doodgaan om daaruit te kom nie. Tog sê die woord van die Here vir ons, dit is maar net 'n dal, of dalk 'n beter metafoor, wat Dawid hier gebruik, dit is maar net 'n skaduwee. En wat is 'n skaduwee? Ek sê dit altyd wanneer ek oor hierdie teks spreek. Wat is 'n skaduwee? Skaduwee is niks nie. Toe ons klein was, het jy in jou kamer gelê, en was dit donker, dan sien jy skaduwee, skrik jy verskriklik daarvoor. Dan kom jou ouers in en sê vir jou, nee, nie bekommerd wees nie. Dis net 'n skaduwee, sit hulle die lig aan en sê, wat is die boom? Is die boom se tak. Dit is hoe die dood vir ons is as gelowiges. Ons kyk daarna, en ons wil nie doodgaan nie. Maar dit lyk vir ons bedreigend, en dit lyk vir ons moeilik, en dit lyk vir ons swaar. Maar dit is net 'n skaduwee, dit kan jou niks doen nie. Dit lyk gevaarlik. En dit lyk asof dit jou bedreig, en hierdie verskriklike ding is. Maar deur die opstanding van Jesus Christus, wat die dood oorwin het, het die dood geen mag meer oor ons as gelowiges nie. Kan hy jou nie vashou nie. Het hy nie meer 'n angel nie. En kan hy jou nie meer bedreig nie. Slegs 'n skaduwee. U laat my by 'n feesmaal aansit, terwyl my teenstanders moet toe kyk. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly. En ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. In hierdie laaste gedeelte van die Psalm sien ons dat Dawid weet dat hy by die Here sal wees tot in ewigheid. In Dawid se dae het so gewerk, konings het gehou van partytjies en om groot partytjies te hou. En dan het hulle gaste genooi na hierdie partytjies toe van hulle. Maar as hulle nou 'n gas genooi het om daar nie, dan sal hulle nou voor die tyd eers hulle navorsing gedoen het. Hulle sal gaan uitvind het, hierdie gas wat hulle moet ontvang, waarvan hou hulle om te eet, waarvan hou hulle om te drink, wat is hulle gunsteling kleer, hulle beste liedjies, waarvan hulle hou. En dan het hulle hierdie feesmaal voorgesit, en dan het die kokke, die chefs, die kombuispersoneel, lank gewerk om daardie diste perfek te maak, en voor te sit, die regte wyn, die regte kos, die regte musiek, die regte klere op die tafel. En dan was daar 'n ereplek gewees vir daardie gas. Wanneer die gas gekom het, is hulle ontvang by die deur, vir hulle gesê, baie, baie welkom. Hulle is begelei tot 'n ereplek aan die tafel. Daar het hulle gesit. Hulle het 'n persoonlike kelner gehad, wat langs hulle gestaan het. En terwyl hulle eet en drink, elke keer as hulle die wyn vat, hulle drink het, vat 'n sluk daarvan, en hulle sit dit op die tafel neer, die oomblik as daai glas op die tafel neerkom, dan is dit die kelner se werk om dadelik hom op te vul. So hy word nooit leeg nie, soos wat hy neergesit word. En baie keer het hulle nou maar gemors, want dit is 'n haastige storie, dan het hierdie beker oorgeloop. Dit het oorgeloop van die goedheid en die guns van die gasheer, wat hierdie eregas ontvang. Dat die Marie se lewensreis hier saam met ons op aarde is verby. En so het God haar ontvang, soos wat hy beloof het deur sy woord, as 'n eregas. En dit is waar sy is.
Sy is by hom in sy teenwoordigheid, en daar word sy oorlaai met sy hartlikheid. En hierdie skaduwee van die dood waarvoor ons so bang is, en so verskriklik voorskrik, is eintlik niks. Dit is verby. Vanoggend en vandag treur ons, en ons is hartseer. Ons is hartseer omdat sy nie meer hier is nie, en ons weet, oom Dani vra vir u, dat sy het so 'n groot deel van die lewe uitgemaak. Hoe kan dit dan nou wees, dat 'n mens haar dan nou nie gaan mis nie? Julle was vir soveel jare saam gewees, verliefdes, getroudes, saam vir Andrei, ook moes grootmaak en opbring. Soos hulle sê, klomp sakke sout saam opgeëet, deur die goeie en die slegte. En daarom is dit deel van ons menswees, dat ons hartseer is. En dat ons haar gaan mis. En dat ons dit ook vanoggend vir mekaar moet sê. Ons is hartseer dat sy nie by ons is nie, maar ons is ook bly en ons het vrede in ons hart, omdat ons weet sy is by God. Ons treur, so sê die begrafnisformulier, wat ek ook later vir ons sal lees, maar ons treur nie soos mense wat nie hoop het nie, waarvoor alles nou verby is, en nou is ons in sak en as, en daar's niks verder vorentoe nie. Nee, ons treur met die hoop, dat ook die ewige lewe vir elkeen van ons, wat in Jesus Christus glo, daar is. Omdat hy vir ons gesterf het, en omdat hy vir ons die dood oorwin het. Ek het nog altyd gedink, dat hierdie Psalm van Dawid, is so 'n gewilde Psalm, is so 'n bekende Psalm, resoneer so goed met elkeen van ons, omdat dit so realisties oor die werklikheid dink. Dit skets nie net die groen gras en die weivelde nie, dit skets ook die donker dieptes, en later ook, as hy praat, selfs by die feesmaal, dan sê hy my teenstanders, dan praat hy daarvan, in die lewe het mens altyd teenstand, daar's altyd teenstanders, ernstig van 'n kant af. En ek dink dit is wat hierdie Psalm so besonder maak, is dat dit 'n realistiese Psalm is. Wat nie vir ons wil sê dat alles gaan net altyd met ons goed gaan nie. Dit sê juis vir ons, daar is goed, en daar is sleg, daar is bitter en daar is soet in hierdie lewe. En vanoggend sit ons met al twee voor ons. Ons het die bitterheid daarvan, die dood, maar ons het ook die soet daarvan. Hierdie hoop en gedagte, dat Tannie Marie in sy teenwoordigheid is. Mag dit ons troos, mag dit u troos vanoggend. Amen. Ek wil graag vir u geleentheid gee, dat ons so 'n bietjie memories, gedagtes deel met mekaar oor Tannie Marie se lewe. Julle het haar baie beter geken as wat ek haar geken het. Ek het haar in alle waarskynlikheid net in sien, dalk een keer gesien. Oom Dani sê vir my dat oom hulle is weg, net toe ek hier aangekom het oom hulle weggetrek, so ons het mekaar dalk so aan in die verbygang moes ontmoet het. Maar as jy nie tussen 'n plek is, ou so verward, jy moet soveel mense leer ken, en so aan. So in alle waarskynlikheid is dit maar die vlak waarop ek haar geken het, maar julle het haar baie dieper geken. Haar menswees, julle het iets daarvan met my gedeel. Die goeie mens wat julle haar beleef het as goed. Die feit dat sy so hard gewerk en toegewyd was aan haar werk, en
tot laat ure gesit en werk het in die nag, om nog haar werk afgehandel te kry, toe sy dit nog kon gedoen het op daardie stadium. Maar ons wil graag hê dat die as familie en gesin so bietjie met ons vanoggend ook kom deel daaroor, dat ons ook die goeie kan onthou en dit in ons hart bewaar. En vir mekaar sê, maar dit is die goeie gedagtes. As ons oor haar gaan dink, gaan ons hartseer wees, maar dan gaan ons terugdink aan al hierdie goeie goeders, en dan gaan ons glimlag en lag daaroor. Ek wil geleentheid gee vir die huldeblyke. André, as ek reg verstaan, dan gaan jy vir ons die huldeblyke doen. Jy is welkom om vorentoe te kom. Hier is 'n mikrofoon net hierso. Kan daarso vir ons staan en Everyone. It's okay, I'm going to just talk in English because there's quite a few emails that came through, and I'm not going to be able to translate this on the fly, but thank you, Dominique Jan. I know that the Psalm 23 was her favorite. She knew that the Lord was her shepherd, and she wanted for nothing. And I'm going to be selfish and going to need his strength right now. But we have a few emails that came through. The first one is from Alan Turton and Anne Harrison. Dear Donnie, Andre, and family, it was with really great sadness that I heard that Maury had passed away to go to higher ground. Maury was such a wonderful person and of a great assistance to me whilst in Durban, and once I retired and had relocated to join my family in New Zealand. Nothing was ever too much for her. To offer assistance, and I do recall family involved in Biltong. As Maury played a very big part of the team at De Valka for a long time, I'm sure you will all miss Maury. May we offer our sincere sorrow and condolences to Donnie, Andre, and family on the very sad loss. May Maury now rest in peace. Alan Turton and Harris, New Zealand. From Craig and Vivian, Springs in Gauteng. Just a little something for Maury. Hope my email finds you well. We'll keep this message short and sweet. I met your beloved mom and dad through my good friend Doe, as Doe and I used to work on the cruise ships together back in the day. I still remember the time I met your dad and we had a braai at your dad's place in the rain. I think he stayed in Queensborough, if my memory serves me well, with Doe, his boys, Donnie, Maury, and you. Before going on to work on the cruise ships, I knew there and then that you had such a wonderful family. When I took my girlfriend Vivian on the first cruise trip ever, Doe, such a kind man himself, had arranged for Vivian and I to stay at Donnie and Maury's lovely place the weekend before going on the cruise. After much laughter, lots of wine and good food, and Maury being such a wonderful hostess, we all decided to call it a night. The Monday morning, we thanked Maury and Donnie for their kind hospitality, and Donnie took Vivian and myself with the Bablas to Durban Harbour. Maury will always fondly be remembered and sorely missed. Lots of love, Craig, Vivian from Springs. Maggie Pinar, Reinhardt. Ek het Maury
in 1980 ontmoet, toe ons saam op Transnet behuising gewerk het. Ons werkspaie het geskei in 1983, toe ek oorgeplaas is na 'n ander Transnet departement, maar ons het nog steeds vriende gebly tot en met Marie se afsterwe. Marie was 9 jaar ouer as ek en het my altyd leiding gegee wanneer ek daarvoor gevra het. Sy het nooit geoordeel nie, en van al die mense wat ek in my lewe ken, was sy die persoon met die meeste integriteit. Jy kon iets met Marie deel wat jy van jou hart af wil kry. Marie het geweet dat dit by haar sal bly. Sy kon 'n geheim bewaar. In die 42 jaar wat ek Marie ken, het ek baie gereeld kontak gehou en met 'n kuier en telefoonoproep. Elke jaar het ons mekaar gebel en verjaarsdag, al was dit 'n dag of 2 na die verjaarsdag. Met die afsterwe van Tony het Marie my gereeld gebel om te hoor of ek en Robin oor my en Robin se welstand. Niks was te veel moeite vir Marie nie. 'n Sagte mens met 'n hart vir mense. Marie het die lekkerste knoffelbrood en appeltaart gemaak wanneer daar gebraai was. Die laaste gesprek met Marie was die dag na haar verjaarsdag. Ons kon toe nog goed kommunikeer en ek het toe tydens die gesprek vir haar gesê, ek is lief vir jou, en haar antwoord was, ek is ook lief vir jou. Ek het haar toe beloof, ek sal elke Sondag om 5:30 bel, maar min het ek geweet dat die gesprek wat ons gehad het, sou die laaste gewees het. Die Here het 'n ander plan gehad. My vriendin, sy stem is stil vir altyd, maar ek weet, sy is definitief nou by die Here, en ook tipe mens wat sy was, opreg, baie integriteit, en 'n mens met 'n hart vir mense. Ek gaan haar geweldig mis. Haar dood het my getref soos Tony se dood. Die impak is groot. Dankie dat jy vir my 'n waardevolle vriendin was. Dankie aan Dani dat jy na Marie met liefde en geduld omgesien het. Mag die Here jou dra in die moeilike tyd wat vorentoe lê. God se genade is groot. Baie liefde, Maggie. Doe, brother-in-law, we are never ready to say goodbye to a loved one forever, even though we know it is all part of our life. This day our hearts are heavy for losing someone so special. But as we mourn Maurie's death, we also celebrate her life. As tears flow from our eyes with As tears flow from our eyes with hearts heavy with weight of losing her, we will all also celebrate her life because she has taught us the true meaning of love. Some fond memories the kids and I will keep in our hearts forever was her inspiration for all, a heart that radiated with love and warmth. She was the one that motivated and encouraged me to study teaching after school. After school, I also had the privilege to work with her at Transnet for a short while. She was a dedicated, hard-working person and a motivation, mentor, and example for me to always give your best in the workplace. For many years, she was my financial advisor. She was a pillar of strength and advised me when I went through emotional hardship. The kids and I will never forget the great times we had with her when going on holidays at Sodwana Bay, or camping in Umtwalumi, or visiting at her home. Marie, you have left a void no one can fill. There are not many in the world like you, and today we mourn the loss of an angel. May you rest in peace, lots of love, Doe kids.
The value of a person's life is measured by the number of people they have touched in living it. Scott Hildreth. Picture the scene. It was the summer of 62, 63. And as all young people at that time would be doing during the holiday, a young Daniel would frequent the municipal swimming pool. He had traveled from Ladysmith to visit family in Vryheid. One blistering hot day at the pool, a gorgeous young girl caught his attention. The young lady, who later learned was from Port Natal School in Natal, was also visiting family in Vryheid. Daniel couldn't find the opportunity to make his acquaintance at the pool, but as fate would have it, they ended up traveling back home on the same train. They spoke for the entire trip until the train came to a screeching halt, each of them departing at separate stations to go their separate ways. 4 years later, it was December 1967. Daniel's family had moved from Ladysmith to Rossborough into an apartment building. There was a knock on the door. As Daniel slowly opened the door, he recognized the figure standing in front of him. It was the girl from the pool, Mari. "Aren't you going to invite me in?" she said. A beautiful friendship developed from that moment on. Later on, Daniel's parents moved from the apartment into a house, and again, as fate would have it, it was the house right next to Mari's. An interleading gate between the properties was now the only thing separating them. What started out as a beautiful friendship developed in a beautiful love story. It's now 1970. A handsome Daniel, dressed in his uniform, stands in front of the church. He nervously awaits his bride. The music starts and the congregation stands. He turns towards the door and stops breathing. The white, flowing dress appears, with all its detail only made complete by its wearer. Her father walks her down the aisle, Mari flowing towards him. She was the most breathtaking sight he had ever seen. She stops, turns to him, takes his hand and smiles. It was there, in the presence of God and witnesses, that they exchanged their vows to each other, a promise to love and support in sickness and health, till death do them part. With the sound of wedding bells and people's cheer in the air, they exited the church to start their new life. The scene fades to black and the credits start to roll. If only that was it, the end of it, a perfect ending to a perfect story, a perfect life. But as we all know, the sequel is always filled with life's drama. But it's in the sequel that character is tested by life's curveballs, life's desert moments. We all must survive our own desert moments of young child with illness, little sleep, finding employment or providing for a family, death of a partner or a life-changing injury of a sibling, and finally death of a life partner. These things will test your faith, your strength, and your character. It did Mari's, and she passed with flying colors. It did Donnie's, and we all know that he stood true to his vows till the bitter end. My mom loved the beach, the ocean, the outdoors. Her favorite pastime was lying in the sun reading a book, whether around the pool or at the beach. She would get so tanned that my dad used to joke saying that she would need to change her ID book. Auntie Anne, apparently you got so burnt alongside my mom that you ended up with heat stroke. Maggie,
had a similar experience at Sodwana Bay after spending countless hours in the blistering sun with my mom. We spent countless holidays tenting in places like Sodwana, St. Lucia. She endured the muddy roads, getting stuck, but all with great enthusiasm. I'll remember my mom as the most meticulous person I know. She started her work life after qualifying as a hairdresser and was soon managing a hair salon. A few years later, in true go-getter fashion, she pursued a great challenge and started at Transnet in the punch room as a data capturer, and then later in the housing department working with Leon Leroux and Maggie Pinal, dealing with housing transfers, all with great diligence. She spent the last 20 years of her working life with Devalco, where she was PA to Daniel Decker. Her competence and skill on Sanlam applications and personal tax was unparalleled. She always had a can-do attitude and a never-quit mindset. I had missed my final board exam registration, and no matter how or who I spoke to, how I begged, I just couldn't get and convince Psycho to allow me to write my final board exam. My mum got involved, and before the end of that day, she had managed to convince the powers that be to allow me to write. Just never gave up. She was an extremely generous person. She always gave more than she took, caring deeply for people and often helping them at great expense to herself. I think her generosity started shortly after I was born. I was one of those little babies, kids that just wouldn't sleep, just kept on crying and just wouldn't sleep. And after managing to find out where the pediatrician lived, drove over there. She knocked on his door, and upon opening, shoved me into this bewildered doctor's arms, saying, "You delivered him, you take him." Now that's generosity for you. She was extremely health conscious. Early on in life, she marketed vitamins. She had a vitamin and a pill for every ailment. We know. She loved playing badminton, and her net game made her the most wanted and envious player on the actual court. Her daily routine included waking us up early in the morning to the theme song of Body Beat by Phil Joffe. His voice, and starting to step into the aerobics beat, something that we'll never forget. And of course, all the Jane Fonda videos that was lying around the house and next to the Sony TV, one of those old big ones, big, heavy, deep ones. She had an infinite capacity to love. I know she loved me deeply, but you know what? She also loved you, and all of you. Funny thing, we moved away, and my dad was missing us so much. But you know what? One last act of generosity, she brought me home, and be ensured that I would see my dad again. So, how do we measure the value of a person's life? The sun, the star, will in its lifetime shine on and energize billions of people. But as it gives off its energy freely, it starts fading away, and one day will be no more. My mom was like that. She shone her light on so many people in her lifetime. She energized them, gave up from herself freely, until finally there was just no more to give. Mom, you took on and carried the burdens of so many people in your lifetime.
Now it's time for God to carry yours on His shoulders and take you home. Thank you. Baie dankie, André. Ons het die familie te 'n skyfie vertoning saamgestel as deel van die Heldeblyk. Ons gaan daarna kyk en terugblaai in tyd en in haar lewensreis. Kom ons kyk daarna. Dankie Tersa.
mooie herinneringe, oomblikke wat spesiaal is vir julle. Mag dit die gedagtes en die tye wees wat julle ook gereeld in julle hart koester en onthou. Miskien moet ek vra, ons is klaar met die amptelike huldeblyke. Dalk is daar iemand wat graag iets sou wou gesê het. Ek weet dit is baie keer moeilik, veral as mens onvoorbereid is, of so is daar miskien enige persoon wat iets wou bygevoeg het, 'n gedagte waaraan jy gedink het, terwyl jy dalk na die foto's gekyk het. Goed, lyk my daar is niemand verder nie. André, dan gaan ek vir jou 'n kans gee, dat jy vir ons die bedankings doen, en daarna gaan ons saamwees hier afsluit. Ons reëlings gaan soos volg wees. Na die bedankings sal ek saam met u deur die begrafnisbrief vir die blaadjie gaan, wat u ontvang is. Daarna sal ons die slipdraers vorentoe roep, en ons sal uitbeweeg. Ek sal voor uitbeweeg, die slipdraers agter my, en dan beweeg ons uit by die hoofdeure, tot en by die lijkswaal, en daar sal ons diens dan afsluit. Dankie André, as jy vir ons die bedankings kan doen dan ook. Mense bedank. Dr. Gert van Zyl, wat al die laaste 5 jaar behandel het. Inge van Diskem, vir al jou bystand. Tumi, thank you for helping my dad look after my mom for so many years. Ronaldo, wat altyd bereid was om agter haar te kyk as Dani weggegaan het. De Walku, personeel wat vir haar die 70ste verjaarsdag gereël het, op die 9de Junie. Het was so 'n verrassing en 'n geselligheid. Sy het dit regtig vir haar so baie geniet. Theresa van De Walco, wat nog verversing verskaf het vir na die diens. Hannes, vir jou en jou vrou Theresa, wat daar nie bygestaan het toe Marie gehospitaliseer was, terwyl hy in Mosambik was, en vir wat julle nog steeds doen, elkeen wat daar was om te help, dit word baie waardeer. Almal wat bemoedigende boodskappe gestuur het, wat die diens kon bywoon en ook die diens aanlyn bygewoon het. Dominee Viljoen, vir jou en jou personeel, Tersha, en by die Kranskloof NG Kerk, vir julle hulp en julle reëlings, vir die gedenkdiens en verversings. Dan ook net spesiale dank aan Tannie Anne, vir jou en vir Vivian en Donovan en Pieter. Baie dankie dat julle daar by haar was in haar laaste oomblikke. Ons waardeer dit. En dankie aan Tracy en Madison Ashton by die huis, wat het nie kon maak nie, maar ek weet, hulle is hier so in gedagte en ondersteuning. En Dou, de laaste aan jou, my ander broer, jy weet, jy is nog altyd so 'n broer gewees vir my, en my ma is so trots op jou gewees, man, yes. Baie dankie vir al jou bystand vir my pa, regtig waar. Baie dankie vir almal wat deel was van my ma se lewe, en die familie waardeer die liefde en al julle ondersteuning. Baie dankie. Baie dankie ook vir jou, André, wat ook ver moes kom om hier te wees, en al die moeite wat jy gedoen het, jy weet,
Mens staan nie voor, jy moet die hulde blyke doen, en mens moet 'n klomp reëlings doen, jy het die bedankings gedoen, so dankie vir jou ook, en in 'n sekere sin moet mens ook baie keer sterk wees vir ander mense. Julle moet mekaar as gesin lief hê, asseblief, en julle moet mekaar ondersteun, en dis baie keer 'n moeilike taak ook, en so dankie ook vir jou bydrae daarmee. Ek gaan vir ons deur die begrafnisblaadjie werk. Jy het dit ontvang by die deure voorop, daai pragtige, mooi foto met daai glimlach in die oë ook, wat op die voorblad is, en die woorde wat sê, celebrating the life of Marie Steyn. En ek dink dit is ook belangrik, dat ons ook vir mekaar sê, maar ons vier ook haar lewe, en die goedheid daarin. Al die ander besonderhede is verder daarso. Ek het myne gevou, so dat hy aan die binnekant, soos 'n boekie werk, aan die binnekant staan die volgende geskryf in memorandum. Want as ons leef ons tot eer van die Here, en as ons sterf ons tot eer van die Here, of ons dan nou lewe, en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Romeine 14 vers 8, ek sal dit weer herhaal in ons begrafnisformulier, staan hierdie woorde ook daar geskrywe, in die formulier self, en dit herinner ons daaraan, dat ons ook op 'n sekere manier moet leef, en dat die herinnering aan die dood ook ons vir ons sê, maar ons moet lewe, en ons lewe nie vir onsself nie, ons lewe vir mekaar, en ons lewe vir die Here. Dan daarna, who we once enjoyed and deeply loved, we can never lose. Hoe waar is hierdie woorde nie, nee? Ons kan hulle nooit verloor nie. For whom we love deeply, become a part of us forever. Marie, ons vrou, ma, suster, ouma, vriendin, jy het jou lewe daaraan gewy, om die moeilikhede van almal op jou skouers te dra. Nou is dit tyd vir jou om te rus. Laat ons Vader jou nou op sy skouers dra. Love, Dani, Dow en Keats, Andre, Tracy, Madison en Aston. Die ander besonderhede van die diens het hier daar by u, die slipdraers, die draers, wat ons hier by die kerk ook gebruik het, en dan laastens, maar nie die minste nie, die onderkant van die middelbladsy, daar is verversings na die tyd, wat bedien word in die saal. Die saal is reg agter my, soos ek nou staan en na u toe kyk, my rugkant, agtertoe is 'n saal, mense kan aan die kante ombeweeg, en ons sal u dan vra ook om, nadat die lijkswaal vertrek het, sal ons u nooi om saam met ons asseblief te kuier daar agter, as die tyd het en nie ander sake het nie. Die agterste bladsy het ook al daardie pragtige, mooi foto's op, waarna ons ook gekyk het. Hou dit, berde dit, sit dit in die Bybel, dalk miskien hier by Psalm 23, ons sit dit daar in jou Bybel, en elke keer as jy daai Psalm lees, jy dink aan hierdie woorde, en onthou ook waar sy is, en ook julle liefde vir haar. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader en ons goeie herder, my goeie herder, ons dank U en loof U, omdat U vir ons goed is en goed is sonder 'n einde. Dankie dat U ons beskerm en ook troos in hierdie dae, in hierdie tyd, in hierdie uur. As U skape van U kudde, mag ons altyd naby aan U bly, veral in hierdie tyd.
dat ons U so nodig het. Ons dank U vir die lewe van Marie. Ons laat vanoggend vir Marie oor aan U sorg, U wat haar geskape het, U wat haar so lief het. Mag U genade en vrede uitgegiet word oor ons, en mag die versekering van U wat altyd naby aan ons is, vir ons vrede gee, vir ons hoop gee, in hierdie tyd. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Ek gaan vra dat die slipdraers vorentoe kom. Ek lees die name uit soos wat dit daar geskryf is. Dani Steyn, eggenoot, kan vorentoe kom om Dani, kan net die plek inneem. Andrei Steyn, seun. Dou Steyn, swaar. Peter Smal, broer. Donovan Smal, broerskind. En Louis de Bruin, neef. Die ondernemer kan ook ons kom bystaan. Ek vra dan weer dat die gemeente sal staan, soos wat ons uitbeweeg, en dat ons mekaar ontmoet by die lijkswaal. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am Thank you so found. much. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, we've no less days to sing God's praise than when we first begun. I once was lost,